Of daar geleentheid is vir die jeug in landbou? My antwoord is 'n besliste ja, meer as ooit tevore. Ek dink daar mag dalk oor 10 jaar sekere beroepe nie meer daar wees nie. Ek kan vir u 'n versekering gee, die landbou gaan daar wees. En die landbou gaan baie anders lyk en die landbou gaan ongelooflike geleenthede vir ons jong mense gee. Dit gaan hoogs gespesialiseerd wees, ons gaan opgeleide mense nodig hê en die landbou gaan absoluut met alles wat buite gebeur, klimaatsverandering ensovoorts, gaan nuwe uitdagings vir ons jeug bied. Die landbou het bewys dat hy het die vermoë om werk te kan skep. En ons sal Suid-Afrika se probleem van werkloosheid hoofsaaklik deur die landbou moet oplos. Nuwe besproeiingsskemas ensovoorts kan ongelooflike nuwe werkgeleenthede vir ons mense skep. Maar om dit te kan regkry, moet ons 'n positiewe beeld van landbou uitdra. Dit bekommer my as die nasionale departement van landbou praat van vulnerable workers. Niemand in die land wil 'n vulnerable worker word nie. En ek wil vir u sê, die mense wat in die landbou werk, het beroepsekerheid, het ongelooflik geleenthede. Kom ons vat hulle hand en ons bou 'n positiewe beeld oor hierdie baie belangrike sektor uit, sodat ons vir ons kinders en ons kleinkinders 'n toekoms in landbou kan skep.